Groet in die wonderlike naam van ons Koning Jesus Christus, ons Verlosser, ons Zaligmaker, op hierdie donderdag, die 26ste Februarie 2026. Ek is Jacques Pieters, hierdie is Brood vir die Siel, 0720202615. Ek lees vanmôre uit 1 Kronieke, hoofstuk 29 vanaf vers 10 tot 20. En dit is die gebed van Dawid voor sy dood. Die hele Israel het altyd gesoek vir 'n koning. God het hulle geroep, God het hulle apart gestel. God het hulle gestuur. God het hulle bevestig. En God wou net vir hulle 'n God wees. Genesis 17 vers 7 en 8 sê, en ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou en hulle geslagte as 'n ewige verbond om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. En ek sal aan jou en jou nageslag na jou die land van jou vreemdelingskap gee, die hele land Kanaan as 'n ewige besitting, en ek sal vir hulle 'n God wees. En wat wil Israel hê? Hulle wil 'n koning hê. Hulle wil 'n man hê om hulle te regeer, 'n man om vir hulle leiding te gee. Hulle wou nie op God vertrou nie, hulle wou op die vlees van die mens vertrou. Maar God het hulle te nagekom, hy het hulle begeertes gegee. Al het God geweet, daar gaan nagevolge wees. Dit gaan nie te goed uitdraai vir hulle nie. Want wat het gebeur? Hulle het hulle eerste koning gekry, Saul, en hy was ongehoorsaam. En hulle tweede koning Dawid. En ons stop hier by Dawid vanmôre. Dawid se gebed voor hy gesterwe het hy begin, en Dawid het die Here geloof voor die oë van die hele vergadering, en Dawid het gesê, U sy geloofd, Here, God van ons Vader Israel, van ewigheid tot ewigheid. Aan U, Here, kom toe die grootheid en die mag en die heerlikheid en die roem en die majesteit, ja, alles in die hemel en op aarde, aan U, Here, kom toe, die koningskap en die selfverhooging as hoof oor alles. Dawid was 'n goeie koning. Al het hy slegte tydings gehad, al het hy slegte keuses gemaak in sy lewe, net soos ek en jy ook. Ons maak ook baie keer verkeerde besluite, ons doen ook baie kere die verkeerde dinge. Maar wat tel is dat ons voor die Here neerbuig en om verskoning vra. Ons self verootmoedig. Omdat ons weet, ons is soms swak. Omdat ons weet, ons maak foute. Ons is nie perfek nie. En die rykdom en die eer kom van U. En U heers oor alles. En in U hand is krag en mag. En in U hand is dit om alles groot en sterk te maak. En nou, onse God, ons loof U en ons prys U heerlike naam. Want wie is ek tog en wat is my volk, dat ons in staat sou wees om sulke vrywillige gawes te skenk? Want dit kom alles van U en uit U hand het ons dit aan U gegee. Want ons is vreemdelinge en bywoners voor U aangesig. Soos al ons vaders, ons daar op die aarde is soos 'n skaduwee, en daar is geen verwagting nie. Here onse God, hierdie ganse rykdom wat ons berei het om vir U heilige naam 'n huis te bou. Dit kom uit U hand en dit behoort alles aan U. En ek weet, my God, dat U die hart toets en behaag het in opregtheid. Ek het in die opregtheid van my hart al hierdie dinge vrywillig gegee, en nou het ek met blydskap gesien hoe U volk hier aanwesig vrywillig aan U gegee het. En Dawid herken hierso dat alles behoort aan God. En dat hulle volk het vrywilliglik kom gee, sodat die tempel kon gebou word. En Dawid is in 'n dankbare hart, want hy weet, alles is genade, alles is 'n geskenk van God, so hy was nie bang dat hulle moes teruggee aan God, om vir hom ook iets te doen nie.
En in sy gebed sien ons ook, hy sê dat ons as mens is maar net vreemdelinge, bywoners voor God. Ons tyd is maar net tydelik, maar God is vir altyd, God is vir ewig. Vers 18, Here, God van Abraham, Isak en Israel, ons vaders, bewaar dit vir ewig, so 'n gesindheid in die gedagtes van die hart van u volk, en rig hulle hart tot u. Dawid was dankbaar, omdat die mense nie hulle hande teruggehou het, om aan God te skenk nie. Hy was dankbaar, omdat hy hier gesien het, wat so goeie harte die mense het. Hy was dankbaar om te sien, nou dit is 'n tyd net voordat hy sterwe. Hy weet, sy tyd is op. Hy weet, hy moet nou die mantel oorhandig aan sy seun Salomo. Maar hy is dankbaar. Hy loof die Vader van alles. Hy loof die God van hemel en aarde. Vers 19, en gee aan my seun Salomo 'n volkome hart om u gebooie, u getuienisse en u insettinge te hou, en om alles te doen en om die paleis te bou wat ek voorberei het. En daarna het Dawid aan die hele vergadering gesê, loof nou die Here, julle God. En toe het die hele vergadering die Here, die God van hulle vaders geloof, en hulle het gebuig en voor die Here en voor die koning neergeval. Kan jy jouself indink die prentjie wat hier plaasvind? Hoe die mense in hulle dankbaarheid voor God neerbuig, hoe die mense vrywilliglik kom gee het en kom dien het, en hoe Dawid dankbaar is want hy sien wat kan gebeur as die mens gehoorsaam is aan God. Hy sien hoe die mens in liefde kan opbou en nie afbreek nie. Dawid, 'n man so na aan God se hart. 'n man wat weet dat die verbond in vroeë dae gemaak was. Want in Genesis 17 vers 7 staan daar, en ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Ons het 'n God. Ons het 'n Vader. Ons moet hom gehoorsaam. Ons moet hom aanbid. Ons moet hom dien. Ons moet nie terughou nie. Ons moet alles gee, want hy is God oor alles. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons is dankbaar vir 'n nuwe dag wat U vir ons geleen het, Here. Dankie, Here, vir hierdie voorbeelde in die Bybel wat ons kan oplees, Here. Van hoe U volk van die begin af baie keer ongehoorsaam was, maar wanneer hulle teruggekeer het, dat hulle gepleit het vir hulle sondes, hulle neergebuig het voor U, dat hulle nederig geword het voor U, en dat U hulle gehoor het, dat U hulle opgerig het, dat U hulle versterk het, en dat U genade bewys het aan hulle. Vader, bewys ook genade aan ons, want ons is ook mense, ons het ook foute. Ons is nie perfek nie, Here, maar laat ons onsself verootmoedig voor U, en weet wanneer ons foute gemaak het, dat ons onsself kan verontreinig, Here, dat ons onsself weer kan reinig maak. Want ons weet, ons is net mens. En soos Dawid die gesê het, want wie is ek tog? En wat is my volk, dat ons in staat sou wees om sulke vrywillige gawes te skenk, want dit kom alles van U, en uit U hand het ons dit aan U gegee. Want ons is vreemdelinge en bywoners voor U aangesig, maar Vader, rig ons op, versterk ons in al U heerlikheid. In Jesus naam. Amen. Onthou, lees jou Bybel self, moenie toelaat dat die wêreld jou mislei nie. Groete.